Alle moikis, ich Mama und Papa. Mama und Papa muss das lief für jou ein Hauerkie kriegen in klomp Vorwerpe inset. Und dann muss sie das für jou geben. Und dann will jou vrou hê, jy moet alles was rooi is, auf een hoopie sit. So binnen in my Hauerkie het ek klomp verschillende goedies, wat ek hier in my huis gekry het. Ek het een toppie, ek het een vormdrukker, ek het een koukie, ek het een houer van een bottel waaruit ons drink, ek het vormposbus blokkies, ek het een mooi gehekelde blommiekie, ek het kossies, en klomp goedjies wat ek in die huis by mekaar gemaak het. Maar nou gaan ek net die goedjies wat rooi is, uithaal en op een hoopie pak. So kom ons begin. Hier het ek een rooi driehoek. Ek kan hom op my hoopie sit. Hier het ek een wit sirkel. Is dit rooi? Nee, dit is nie rooi nie. So hy bly binnen in die houer. Hier is een prachtige blommiekie. Hy is rooi. Ek gaan hom op my hoopie sit. Hierdie pakkie tomato paste is ook rooi. So hy kan in my rooi hoopie gaan. Hierdie vormposbus blokkie is een rooi sirkel. Hy kan daar gaan. Kan hierdie een daar gaan? Nee, hy is groen. Hy bly binnen in die houer. Hierso is een rooi koukie wat daar kan gaan. Nog een rooi blommiekie. Kyk hoe baie het ek al in my hoopie. Hierdie is klei speelgoed en dit is rooi. So dit kan op my hoopie gaan. Kan hierdie blokkie op my hoopie gaan? Nee, hy is pas. Hy bly binnen in die bak. So het juffrou 'n klitser en sy onderdeeltjie is rooi. So hy kan ook daar gaan. En laat ek net nog 'n bietjie sien wat is nog rooi hier binne. 'N lekker kolwyntjie houertjie. Hy is ook rooi. En nou het ek alles wat in die bak was wat rooi is uitgehaal en op 'n rooi hoopie gesit. Ek het sorteer. Ek hoop julle sal by die huis ook baie lekker rooi goedjies sorteer.